schepper van die heelal, hy is almagtig en toch genadig. Niemand ken sy planne nie, hy doen wat hy beloof, hy is heilig, al eer aan hom. Hy is groot, Goeie naam, Tygerberg Gesinskerk. Ons is nou by die laaste deel van 4 hier in Junie maand. Ons praat oor standvastigheid in die Here of rotsvastheid in die Here. Ons kan dalk die woord vir kragtig gebruik. Niks kry ons onder nie. Het ons miskien in hierdie maand nou ook besef, miskien moet ons meer fokus op die Here, nie miskien nie, ons moet dit werklik doen. En daarom wil ek dan nou vanaand afsluit Junie maand. Afsluit met betrekking weer tot Psalm 23 wat ek so gedagtetjie wil uithaal. Maar voor ek lees, kan ek ook net vir u noem, ons het die goeie nuus gekry dat ek die, ons gaan kyk of ons vir julle so 'n paar video's gaan skiet daar in die aquarium in Kaapstad. En ons gaan 'n bietjie daar by die waterfront kyk of ons 'n paar opnames daar kan maak. So kyk maar 'n bietjie uit volgende week as ons weer met mekaar praat, so in Julie maand. Dan ons kyk of ons 'n bietjie daar by die waterfront by die aquarium, binne in die aquarium. Ons gaan kyk wat ons met daai garage moet doen daar. En ons kyk of ons 'n paar video's vir u kan skiet, soos wat die Here ook miskien natuurlik nou die woord aan ons harte kom lê met die dinge wat ons daar sien en beleef. So hou vir duim vas. Ek en Wendy gaan nou afgaan soontoe en dan gaan ons daar soos waffers se kamera span, gaan ons nou die video daar maak ook. Maar ek is baie dankbaar ons kan die toegang kry tot die aquarium. En dankie vir julle wat saam ons gebid het vir die toegang ook daar. Nou ons praat nog steeds oor die Here is my herder, kosbaar weer. Vers 1 na die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my in groen weivelde rus by waters waar daar vrede is. Gee my nuwe krag. En dan die mooie gedagte daar vers 5. Hy laat my by feestmaal aansit terwyl my teestanders my toekyk. En dan die mooie woorde, hy ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. Die Here ontvang ons soos 'n eregas. We praat oor die krag wat ons in die Here ervaar wanneer ons 'n persoonlike verhouding met die Here het. Daarom sê die Here is my herder. Dis nie die kerk se herder nie, dis nie die teologiese herder nie, dis nie die leerstelling se herder nie. Dis nie wie ek is nie, maar hy is my herder ten spyte van wie en wat ek in ons is. Dit gaan oor 'n persoonlike verhouding waar hy sê ek ontvang jou soos 'n eregas. Toe ek nog 'n jong predikant was aan Klapio, het dominee Hildie Pansegrou wat al afgetree is, was hy generaal gewees in die mediese korps. En hy sal nooit vergeet hoe geëerd ek gevoel het die dag, want ek hom persoonlik geken het, hy was ons in die gemeente gewees, hy het ook gestudeer by die seminarium, het ook predikant geword later, het hy my eendag genooi vir 'n koppie koffie in sy kantoor. Toe ek instap en ek vra die mense, ek wil met generaal Pansegrou het ontmoet het, staan allemaal op aandag. Het een geweldige gesag gehad. En toe ek instap in die kantoor en toe sê mense, hou alle telefoonoproepe, alle vergaderings, ek het nou eers 'n vergadering met my predikant. En nooi my sy kantoor en daar het ons heerlik oor die Here gesit en gesels. Wat 'n voorreg en hoe goed het ek gevoel, ek 'n onervare jong predikant en hierdie vername man wat 'n generaal was in die mediese korps, maak allemaal stil en sê, maak die Here toe, ek gaan nou eers 'n bietjie gesels met my predikant dominee Chris. Wat 'n wonderlike dag was dit toe die Here net my siel gered het en die skepper van die hemel en die aarde sê jy is myne, ek het jou by die naam geroep, jy is myne, ek wil 'n persoonlike verhouding met jou hê. Nie oor wat jy gehoor het oor my nie, nie wat jy geleer het oor my nie, nie wat jy verstaan oor my nie, maar ek wil jou vader wees. Ek wil jou vertrooster wees. Ek wil jou geneeser wees. Ek wil jou beste vriend op aarde wees. Is dit nie kosbaar nie? As kyk na Psalm 23, wat sê die Here is my herder,
en waar hy my soos 'n eregas ontvang. Hoekom sal ek en jy bang wees? Ons vertroue lê mos in die oorwinnaar van alles in hierdie wêreld. Hy die versoeker oorwin en hy maak vir ons 'n pad gelyk deur die werk van die kruis. Dat ons nie net sou hemel toe gaan eendag nie, maar dat ons in hierdie wêreld soos eregaste hanteer word deur 'n genadige God. Is dit nie wonderlik? Daarom ek vra miskien so aan die einde van Junie, in hierdie tyd waarin ons lewe, kom ons eer die Here as die ewige God. En die voorregte vanaand vir ons sê, ons is eregaste in sy teenwoordigheid. Is dit nie kosbaar nie? Kom ons bid saam. Here, so wil ons jy aanbid ook in hierdie aand, en jy al die hulde en die ere in die aanbidding van ons harte gee, as ons vanavond jy wil eer, as die een wat ons beskou as sy eregas, as die appel van die oog, as die een wat jy by die naam roep, die een wat jy speciaal lief het, en die Here dat jy niks teen ons hou nie, jy vat vir ons net soos ons is. Hoe dankbaar is ons vir die voorrecht toe ons die geklop aan die deur hoor, en ons die voorrecht gehad het om die deur te kom oopmaak, en die vir ons ontvang, en die vir ons vry maak. Daarom vraag ek Here asseblief, as hy enige iemand wat vanavond weer luister na hierdie opname, as hulle soos 'n vreemdeling voel, dat jy asseblief jy skuldgevoelens sal wegneem, jy hou niks teen mense nie, en al wat jy wil hê is, dat hulle moet huis toe kom, hulle moet vrede maak met jy, hulle moet die naam aanroep, want jy ontvang ons, soos die eregas, soos die verlore seun wat stikkend in flenters by die huis aangekom het, kom sit die ring vir ons aan ons vinger, skoene vir ons voete, jy beklee ons, jy slag die vetgemaakte kalf, jy sit 'n feestmaal aan, jy kom seën ons ten spuite van wie ons is, spuite van die tyd waar ons is, jy kom seën ons, en daarvoor eer ons nie. Amen. Vriende, hou vas aan hierdie waarheid, God het jou lief, maar hy is ook jou herder, en hy wil graag 'n persoonlike verhouding met jou hê, nie deur jou vriende, of die slim mense, of die kerkmense nie, hy wil graag vanavond speciaal met jou praat, elke aand wil hy met jou praat, sit nou sien, neer die selfoon en die TV en al die goed, en praat met die Here vanavond, saam met ons as ons om eer. Wees veilig, volgende week sien ons mekaar soos die Here wil, met ietsie miskien daar van die aquarium af, of daar van die waterfront af, waar ons verder gaan om die Here te eer, maar geniet die Here in hierdie aand. Berei jou harte voor vir Sondag van die kerk toe gaan, en mag die naam van die Here groot wees in ons lewens, ook in hierdie aand. Tot ziens, tot ons mekaar volgende keer weer sien, so in die einde hier van Junie, volgende Julie of nou in Julie maand, en ons opgewonde weer praat oor die Here. Tot ziens. En daar is nie tegen God, Skepper van die heelal, Hy is almagtig, en toch genadig. Niemand ken sy planne nie, Hy doen wat hy beloof het, Hy is heilig, al hier aan hoog. Hy is groot.